Ontbijt in die bed is altijd een goede manier om iemand te wijzen hoe baie hulle vir jou beteken. En met Moedersdag, wat die 12 mei gebeur hierdie jaar, het ek vir Sonika van Dulux genader en sy gaan ons vanochtend wijzen hoe jy gewone houtskinkbord kan vat en het verander in een speciale ontbijtene. Sonika, wat gaan ons doen aan hierdie skinkbord vandaag? Ons gaan basis hierdie skinkbord omskep in iets persoonliks vir jou moeder en verkieslik in een decorstijl wat sy van hou. So vandag gaan ons een Skandinavische patroon aanwend op die skinkbord met die gebruik van Dulux verf. Nou, wat het ons alles nodig om bij die speciale skinkbord uit te komen? Wel, basis het jy die items nodig wat jy wil verf. Jy het misschien een verfpan nodig, jy het jou borseltjes nodig, maskeerband, net een lappie als jy mors en dan die Dulux verf. Nou, Sonika, voordat ons begin, kom sit dit eers je voorskoot aan. Zeker van jy wil nie verf op jou mors nie. Ja, nee, definitief. Nou, terwijl ons bezig is, wat is stap 1? Wel, basis gaan ons die gedeeltes afmerk met die maskeerband, wat ons nie wil verf nie. En omdat die skinkbord gemaakt is van bamboes, kan een mens wel basis Dulux Poglow net so aanwend. Kijk, kan ek lang vir die maskeerband aangee? Ja, baie dankie. Ons wil die Skandinavische driehoekpatroon aanwend op die skinkbord. So wat ek eerst gaan doen, is ek gaan die skinkbord in die helfte verdeel met die maskeerband, om die gedeeltes af te merk op die skinkbord, wat ons nie wil verf nie. En dan gaan ons ook die driehoekpatroon afmerk op die skinkbord, wat typisch is van die Skandinavische patroon. Kijk, Sonika, nou laat ons alles klaar vastgeplak het hier, so neem ek aan, ons kan begin verf. Ja, jy is 100% correct. So, ons moet nou net die verf oorgooi in die panne. So, jy kan die paars vir my daar in gooi, en dan sal ek hierdie kleur hierin gooi. Die wat een mens ook moet net in acht neem, is dat jy moet voorzichtig wees om nie te veel verf op die roller te laai nie. So, wat jy dan doen, is jy rol het maar net af, net om die extra verf af te kry. Wanneer een mens hier aan die einde kom, en jy sien dat jou verf bietjie meer begin toemaak op die skinkbord, dat een mens net miskien ligter druk met die roller. As jy te hard druk, kan dit verfmerke maak. As Sonika, nou dat ons patroon klaar geverf is, hoe lang vat het omtrent om droog te word? Omtrent so 1 of 2 ure vir die eerste laag om droog te word. Okay. Maar wat gaan ons doen met al die oortollige verf? Ons nogals een hele paar oor. Ilse Marie, as jy maar net een van die botteltjies kan aangee, wat ek nou gaan demonstreer is hoe ons die dompeltegniek doen. As jy maar ook die supergrip net kan aangee. Wat fantastisch is van hierdie product is dat dit gaan veroorsaak dat die verf beter heg aan die botel. So basis wat ons doen is ons druk net hierdie in die verf in. So wat jy dan doen is, nadat jy dit ingedruk het, dan hou jy dit net so boe die verfblikkie en laat die oortollige verf net hierin afloop. Ons kan dit dan net daar neersit, sodat dit droog word. Wat is tegniek 2? Tegniek 2 is net, ons gaan net basis die oortollige verf wat in die pan oor is, gaan ons net in hierdie botteltjie ingooi. En ons gaan dit net 'n bietjie draai gee, die oortollige verf ook uitgooi en dit laat droog word. En dan het jy twee botteltjies wat mooi kleur aan het. Kijk, het lyk of hierdie botteltjie nou heeltemal vol is met die verf, so hy is klaar. Ok, terwyl ons wag vir daai om droog te word, ek sien hierdie is daarom nou redelik droog. So wat ons dan nou gaan doen is, ons gaan net hierdie dan in die verf indruk. Ek het hom nou net halfpad gedip in dit. Dit is net interessant, jy weet miskien om 'n twee toon kleur te hê, omdat die supergrip al reeds wit is. As jy wil, kan jy dit heeltemal ook dan verder dip, net om oor die supergrip ook te gaan. Het lyk raar as 'n ontwerperstuk, moet ja, ek sê. Ja, dit lyk nogal heel mooi. So wat ons dan doen is, ons kan net hierdie dan hier plaas en ook wag om droog te word. En dan kan ons aangaan om die maskeerband af te haal van ons skinkbord. Ek is nogals opgewonde om te sien hoe dit uitgekom het. Ja, ek ook. Nou, dit lyk nogal mooi. Ja, ek kou van die patroon, is bietjie iets anders te verslag. Maar net vir ons kykers, Sonika, wat se kleure het ons vandag gebruik? Wel, ons het twee kleure gebruik. Dulux Purple Sage 2 en ons het Chalky Dance 5 gebruik. Jy kan sien, hierdie twee kleure komplementeer mekaar nogal baie mooi. En jy kan sien, dit werk baie mooi met die natuurlijke kleur van die bamboes skinkbord. Ek dink is een baie mooi geskenk wat een mens jou moeder kan gee op Moedersdag. Dit is eintlik 'n skinkbord vir enige geleentheid.
Het wijs jou net, een speciale geleentheid, hoef nie noodwendig een duur geleentheid te wees nie. Hier is die stappe gauw weer. Plak die buitenlijnen van die patroon met maskeerband op die bamboeskinkbord. Kies jou twee gunsteling Dulux kleuren en verf dit met sponsrollers. Gebruik die oorskietverf om glasbotteltjies in te doop. Wanneer droog, haal die maskeerband af en sien daar. Vind hierdie projek ook op ons webtuiste. Adding color to your morning with Espresso and Dulux.